Dit lekker, oupa te kind. Wat het nou gebeur? Oupa sal my 'n hartaanval gee. Jo. Ja, daai ver terugkyker maak my seker so naby en groot in jou oë, né? Ja, oupa. Hoorie maar, jy het vir oupa gesê wil iets vra oor 1 Tessalonisense 4. Ja, oupa. Paulus praat daarvan hoe ons nou vir die mense moet troos as hulle hartseer is oor iemand wat dood gegaan het. Ja. Maar ek verstaan nou nie, dis mos nou baie moeilik om te doen. Hoe het Paulus nou vir daai mense getroos? Ja, dis 'n belangrike vraag wat jy vra, Carlo. Oh, jy moet weet, oupa, ek verlang partykeer nog verskriklik na ouma Sarah. Maar gee vir oupa daai terugkyker, die ver terugkyker. En ek gaan gou sien hier 1 Tessalonisense 4. Ja. Oh, troos mekaar met hierdie woorde. Ja. Ai. Oh ja, Carlo. Dit is baie spesiaal, né? Ja. Sê vir my, het jy al een keer spesiale gaste verwag wat by julle skool kom kuier het? Ja, oupa. Wat doen julle skool as daar belangrike gaste kom? Ons moet almal baie netjies lyk, ons moet formeel wees. Okay, ontvang julle die mense buitekant? Ja, dis baie belangrik, oupa. Ja, so partykeer kies die skool spesiale mense, afgevaardigdes, en sê staan nog buite, kry die mense by die hek en as hulle inkom, dan stap julle saam met hulle in die skool. En is dit reg? Ja. Doen julle skool dit ook? Ons doen dit, ja, oupa. Ja. Ek sien met my ver terugkyker. In hierdie tyd toe Paulus hier geskryf het, het die mense van Rome en al die belangrike plekke dit ook graag gedoen. Hier vers 17 sê dat ons Jesus gaan ontmoet in die lug. Daai ontmoet, né? Ja. Is dieselfde woord wat hulle gebruik het. Sê nou maar iemand belangrik sou na Tessalonika toe kom of na Rome of so. Dan het hulle belangrike mense gekry en gesê, julle moet asseblief uit die dorp uitgaan, uit die stad uit en dan daar buite kan die hek en dan gaan wag julle vir hierdie belangrike mense. Want as hulle dan nou kom na ons dorp toe, gaan ons uit, ons ontmoet hulle daar en dan stap ons saam met hulle terug. Want dit is belangrike mense en ons is opgewonde oor hulle kom. Okay. So, wat het dit nou te maak met die troos? Dit is 'n mooi vraag. Vers 17 sê eintlik, wanneer ons Jesus gaan ontmoet, is dieselfde woord. Op dieselfde manier gaan ons na Jesus toe, sodat hy wanneer hy terugkom hiernatoe, alles kom nuut maak. En dit is die troos. So hy sê vir mense, eintlik een van die eerste goed wat die kerk geglo het, Jesus lewe. Hy is Here. Dis die eerste ding wat die kerk eintlik gesê het van Jesus. Hy sê, hierdie eerste ding beteken alles. So dit is so. Mense gaan dood en ons is hartseer en jy mag. Maar daai stuk sê, onthou Jesus lewe en ons wag vir 'n spesiale dag waar al hierdie dood ook verby is vir ons. En ons weet dit gaan gebeur, want dit het met Jesus gebeur en ons volg hom. Okay, oupa. Baie dankie, oupa. Ek gaan nou sommer weer verder lees uit hierdie gedeelte. Okay, oupa. Bye, oupa. Bye, bye, Carlo.